Ek het alweer vergeet om die camera aan te sit vir die erediens, vir die skrifgedeelte. So jylle wat nou na die erediens gaan luister op YouTube, wil vraag dat jylle jylle Bybel sal oopmaak by Filippense hoofstuk 4. En dat jylle vanaf vers 1 gaan lees tot en met vers 9. Want dit is die gedeelte waarby ek een bykie gaan stilstaan en waarby ek een bykie gaan gesels. Nou, as ek het mis het nie, dat ek het kyk of hier nou nog een paar lekkerkies is vir ons maas. Manne, ek het daarom vir julle nog een paar lekkerkies. Kom! Sê, jylle inkleer prentjie wat jylle gekry het vanmorgen is van een man met een asblik op sy kop. En dit gaan oor een storiekie wat in ons skrifgedeelte vanmorgen wat ons gelees het, wat Renai vir ons gelees het, wat gaan, wat moet jylle en ek doen? En dan staande aan die Bybel alles wat reg is, alles wat waar is, alles wat mooi is, alles wat prysingswaardig is, ons moet ons gedagtes op dit rig. Die teenoorgestelde is net so waar. En dit beteken, dat as ons ons gedagtes nie op dit rig nie, dan maak ons ons koppe vol van allerhande goeders, wat maak het ons koppe asblik raak. En as het lelike dinge, en die goed wat ons koppe vol van raak, dit maak ook hoe jylle en ek optree. En wat ons alles doen. Broers en sisters, wie van jylle het Black Friday of Black November goed gevolg? Wie het Black Friday inkopies gedoen? Ek kan dit nie glo nie. Ek kan dit nie glo nie. Want dan maar die winkels het daar 1 miljoen rande gespandeer om vir ons te probeer kry dat ons ons beursies oopmaak. En weet julle wat het ek agtergekom nie? En een oud een oggend oor die radio op daaroor gepraat. Toe sê hy, 'n mens moet fyn wees met hierdie Swart Vrydag advertensies. Want dan adverteer hulle vir jou 'n stoel baie spesiaal, R6,999. Spaar R3,999. En as jy voor die advertensie na die stoel se prys gekyk het, was het nog steeds R6,999. En so het hulle ons probeer mislei. Broers en susters, dis presies wat ook binne die kerk gebeur. En binnen ons gemeenskap. En wat precies daar gebeur met julle en met my. En nou kom Paulus en hy kom beklemtoon die wonder van saamwees. Saam dink, saam aanbid, saam leef. En dan beskryf hy dit en dan sê hy, dit is een verskrikkelike belangrike eenskap wat die gemeenskap van gelowiges moet wees. Hierdie bewussyn van eenheid wat God bedoel het in die paradys, dit is waarna toe jy en ek moet werk. En dan kom beklemtoon hy in ons gelese gedeelte en dan sê hy,
Ons moet eensgesind saam dink in die Here. Nou broers en susters, julle wat nou kan onthou van in Handelinge, hè? En Paulus hulle wat die visioen sien van die Macedoniese man wat sê kom oor en kom help ons. En dan gaan hulle oor en dan ontmoet hulle by Filippi Lydia die purperverkoopster. En dan kom sy tot bekering en Paulus hulle kan by haar bly. Ons raai nou 'n klomp goed oor haar. Die vermoede was is dat sy oor die algemeen welgesteld was. Maar die mense reken, gewoonlik is die mense wat so in handel betrokke geraak het, besmondelike slavin wat vrygestel is. Ons lees ook dan van die tronkbewaarder van Filippi, wat tot bekering gekom het. En julle so vorm hulle 'n gemeente in Filippi met verskillende agtergronde, verskillende tale, klasse, opvoeding, afkoms. En hulle vorm die gemeente. En wat gebeur? Konflik. Ons sien dit binne die kerk. Ons lees daarvan in koerante. En hierdie potensiaal is ongelooflik. Nou kom boedig Paulus die gelowiges aan en hy sê vir hulle, julle moet eensgesind wees. Want die Odians en Tige, wat medewerkers was saam met Paulus, hulle het so gehaak met mekaar, dat daar konflik binne die gemeente was. Nou skryf Paulus niks meer oor dit. Hy sê nie wat is die aard nie, hy sê nie wie was reg of verkeerd nie, maar hy spreek die gemeente aan en dan sê hy vir hulle, die eenheid wat God geskep het tussen gelowiges, dit moet julle en ek bewaar. Dis verskriklik belangrik. En dan gaan hy verder, dan kom doen hy 'n beroep om eensgesind te wees in die Here. Julle die Grieks is to atou pronein en kurio. Wat beteken en ook vertaal kan wees, om saam te dink in die Here. Dis wat dit beteken. Dis presies wat die woord geloofsonderskeiding vandag beteken. Waar jy en ek geloofsonderskeiding moet omgaan oor wat is waarheid en wat is nie waarheid nie. En dan is dit verskriklik belangrik. Nou doen hy een beroep waarschijnlijk op Timoteus. Sê, gaan help hulle. Gaan help hulle. Gaan help hulle dat hulle die Here en binnen die gemeenskap van gelowiges kan groei. Een volgende ding wat hy dan beklemtoon is om met vreugde en inskikkelijkheid te lewe. Soos wat hy daar staan. Julle sien vreugde word in Filippense geweldig beklemtoon. Hy gebruik die woord chairete wat blydskap en vreugde vertaal word. En nou dui dit nie net op 'n innerlike blydskap nie julle, maar ook 'n gemeenskap van gelowiges wat bly is en wat blydskap het. En dan word hierdie blydskap verbind met inskikkelikheid. Epikeikes, staan dit in die Grieks. 'N inskikkelikheid teenoor alle mense. Hy bedoel daarmee dat die gemeenskap van gelowiges 'n veilige, vriendelike en 'n vredelik, vreugdevolle gemeenskap moet wees. Sê hy. Dat het so moet wees dat almal dit kan sien. Dis natuurlik een van die dinge van wie ons baie sukkel. Hy skryf en dan sê ons gelowiges moet bereid wees om te skik.
om te luister na rede, bereid wees om van ander te leer. Een van die kommentare wat oor die vertaling skryf, skryf het in Engels, sweet reasonableness. Sweet reasonableness. Een uitstaande kenmerk wat vir die gelowiges moet geld. En dan kom sê hy dit, want hy sê die Here is naby. En dan bedoel hy twee dinge. Hy bedoel dat Jesus se wederkoms is naby. En dan bedoel hy tweede ding, dat Jesus ook teenwoordig is in die hede, hier en nou, vanoggend by ons hier in die kerk. En dat ons dit moet weet. Die gemeente wat dus waag om met vreugde te lewe en inskikkelik te wees teenoor alle mense, moet weet die Here is nie ver van jou af nie. Hy is naby. Hy is naby. 'N volgende ding wat hy dan skryf, is dat ons as gelowiges om met vrede van God in gebed te lewe. Om met vrede van God in gebed te belewe. As ons nou bly is, en ons het die vreugde en inskikkelikheid, gaan die oor na wat is ons behoeftes. Ek het hierdie afgelope week alle siek mense gaan besoek. En saam met hulle, hulle seer en hulle bekommernisse beleef. Dan nooi hy ons uit en dan sê hy, maak julle behoeftes in alles, alle situasies, maak julle versoeke uit te maak bekend aan God deur gebede. Die versoeke en petities wat van die Grieks vertaal word en met dank sê. Dis hoe ons dit moet doen. In alle omstandighede. In alles wat oor ons pad kom. En dan praat hy. En dan sal die vrede, wat Irene is die Griekse woord, van God wat met alle begrip en denken noes te boven gaan, sal oor ons harte en gedagtes die wag hou in Christus Jesus. Wat kom sê? Wat beteken dit? Broers en susters, is die enigste plek in die Bybel waar daar van die vrede van God so gepraat word. Enigste plek. Julle sien, hier word nie net bedoel met vrede met God nie, maar met vrede in God wat hier staan. God is self die vrede, julle. Dis vrede wat hy self is. Dit weerhou ons om angstig te raak. Om bekommerd te raak. Maar om getrou aan die Here te bly. Want hy bly getrou. Dis wat die stukkie vir ons sê. Ons gedagtes en emosies is soos 'n oorlogsterrein wat God sal beskerm teen angstigheid en chaos. Jo. As ons dit het, dan is die volgende ding om waarderend en positief te leef. Om waarderend en positief te leef. Ek wens ons wil dit aanleer. Want daar is soveel goed wat julle en my se vreugde steel. Soveel bekommernisse. Soveel dinge wat voor ons kom staan. En wat sê hy hierdie? Hy kom sê vir ons dat ons moet ons 'n tipe gedrag aanleer wat by die gebed pas.
'n waarderende, positiewe gerigte lewe. Dat ons ons gedagtes, ons beplanning moet rig op alles wat waar is. Alles wat edel is. Alles wat reg is. Alles wat rein is. Alles wat mooi is. Alles wat prysenswaardig is. Watter deeg of lofwaardige saak daar ook mag wees. Ons moet ons goed daarop rig. En wat is die vrug daarvan? Die resultaat, die vrede van God. Die vrede van God. Broers en susters, as ons na al hierdie goeders kyk, wat ek nou vanoggend vir julle met julle deel. Ek gaan 'n paar goed beklemtoon. Paulus wat hierdie gemeente gestig het in 50-51 na Christus. Die eerste gemeente op die Europese bodem. Skryf hy vir hulle vanuit die tronk. En hy is duidelik diep geraak deur hulle liefdesbande en hulle ondersteuning wat hulle gee, maar dat hulle ook vir hom ondersteuning. Ek het nou nie die volgende verse gelees nie. Julle kan by die huise gaan lees van vers 10-11 af hoe hy vir hulle bedank vir dankoffers wat hulle vir hom gee, hoe hulle dit moontlik gemaak het dat hy kon voortgaan met sy bediening. En dan skryf hy soos wat hy nou gesê het, ek het julle baie lief en ek verlang na julle. Want dan sê hy, staan vas in julle geloof. Staan vas in julle geloof. Broers en susters, die volgende virus lyk het my voor die deur. Dit lyk my is op pad. Ek het volgend vinnig gekyk, daar is 30 lande wat die reis na Suid-Afrika en van Suid-Afrika verbied het. Want hierdie nuwe virus wat nou gekom het, hulle weet nog nie presies hoe lyk hy nie, ons wetenskaplik is, moet nog kyk. Hulle sê hulle sal binne in 'n week of twee, sal hulle vir ons sê. En die moontlikheid is groot, dat het weer julle my lewe op sy kop gaan keer. Ek is die Here so dankbaar, dat ons matriek is op die einde van hulle eksamen. Sarien sê, dink sy skryf nog woensdag, dan maak sy klaar. Ons ander maats, Arnoukie, hulle moet Vrydag klaar maak. Miskien kry hulle genade om hierdie laaste 3, 4, 5 dae se vakke. Want ons weet nie wanneer praat die presidente wat gaan hy sê. Maar die moontlikheid is groot dat ons weer ingeperk gaan word. Dat daar weer beperkings gaan kom oor 'n klomp goed. Party maak nie sin nie. Nou kom sê die Here vir julle en vir my wees bly. Ons moet vrede hê in God. Volgende. Ons moet vrede hê oor ons gemeente en God vertrou. Want die klomp goed gaan weer verander. Die sleg vir my is dat 'n klomp mense gaan weer sterf. 'N klomp. Die bietjie wat ek van weet, klink het vir my dat die mense wat ingeënt is, het groter beskerming teen die nuwe virus as die wat nie ingeënt is. Ons sal seker maar nog die week meer kennis neem van dit. Maar kom sê die Here vir julle en vir my, wees bly in alle omstandighede, want die Here is naby. Hy is naby jou en my. Hy los ons nie. Die Here kom sê vir ons, ons moet gepaste waardes sê, broers en susters. Die afgelope week
was vir my en vir Chrissie 'n baie swaar tyd. Want een van my klasmaats wat saam met ons by ons 50-jarige reünie was en sy vroutjie is vermoor in Bloemfontein. Zander en Daleen Cameron. En sy is vermoor klaarblijklik deur die tuinwerker wat nou 2-3 weke terug by hulle begin werk. Ek het nog nie kennis geneem wanneer gaan hulle diens hou nie. Maar dit het vir my en vir Chrissie geruk dat iemand saam met wie ons gekuier het, gesels het en gelag het, net so weggeneem is. En hy en sy vroukie was ook 45 jaar gelukkig getroud. Sy het onder andere pad gestap met leukemie en so. Maar nou kom sê die Here vir ons, alles wat waar is en reg is en rein is en mooi is en prysenswaardig is, moet waardes wees van julle en van my. Ons waardesysteem word deur God vir ons gegee. En dat ons nie moet oorgee aan anargie nie. En self kom. En self wil God en regter wil speel. Broers en susters is verskriklik belangrik. Want julle sien die rol van die voorbeeld wat julle en ek moet stel. Is God kyk na ons. Luister hoe ons praat. Of ons praat soos mense wat nie hoop het nie. Of ons praat soos wat die Here dit van ons vra en van ons verwag. Mag die Here gee dat julle en ek die waardesisteme. Ek kom na julle drie maats toe van vanoggend. Maats, dis die teksgedeelte vir julle vanoggend wat ek vir julle wil gee. Hoor julle? Dis die teksgedeelte wat ek vir julle wil gee wat julle moet aan vashou. Hoor julle? Dis die teksgedeelte wat ek wil hê wat julle moet rig wat waar is en reg is en rein is. Want daar's 'n klomp goed wat julle my gerigtheid wegvat van ons af. Wat dit wegvat. Die prentjie wat ek vir julle wys. Dis 'n prentjie van eenheid. Dis 'n prentjie van eenheid. Ons is eensgesind in die Here. Ons is verlostes. Ons is vrygekoop. Jesus het klaar vir ons sondes betaal. En julle en ek behoort aan God, maar ook aan mekaar. Van vanoggend af is julle amptelik lidmate van die gemeente van Redelinghuis. En julle sien, die Here stuur ons om te leef. Hy sê vir ons, gaan. Julle gaan elkeen volgende te kers kry as 'n geskenk. En die kers is die simbool van lig. Ek en ook Chrissie het gery, ons het vir julle gaan kerse koop, want ek het nie meer gehad nie. En nou staan daar onder in die kers. Hy kers brand 60 ure. 2,5 dag. Dan is die simbool van die lig wat julle moet wees, uitgebrand. Maar die opdrag wat Jesus vir julle en vir my gee, om ligdraers te wees, is totdat julle Jesus Christus kom, of totdat wanneer hy ons kom haal. Hoor julle? Tot hy ons kom haal.
Dan moet ons vir 'n donker wêreld daar buitekant wys. Ons in die lig. Jesus wat die lig is, het in ons lewens ingekom. En die lig verdryf alle duisternis. Alles. Mag die Here gee dat julle en ek dit sal doen. Kom ons maak ons oop. Here, ons Here, help ons om altyd bly te wees. Help ons, Here, om altyd eensgesind te wees. Help ons, Here, om inskikkelik te wees teenoor alle mense, omdat ons weet U is naby. Help ons om in 'n gebedslewe so met U te lewe, dat ons al ons begeertes en behoeftes met smeking en met danksegging aan U bekend sal maak. Help ons om U vrede te beleef en te ervaar. En help vir ons om te gaan en 'n waardesisteem te verteenwoordig wat vir U al die lof en al die eer sal kom gee. Amen. Ek gaan nou die video afskakel en dan gaan ek nou voort om ons maats te bevestig as dit maak.